sê. As jy ooit in jou lewe ietsie kon sê, nee, wat sou dit wees? Muis? Wat is? Mansel, ek praat aan my muis. Jy weet, een muis, sy praat nie. Sy skree net nou en dan, dan baie min, net as sy alleen is en sy freak uit. Of as ek met pa praat en sy jaloers. Maar baie min. Nee, muis? Jy is die stilste kind onder die son. Jy bin stiller as Gigi. En sy sal nou en dan, as sy by pa is, een paar gelijkies maak. Muis, jy praat like het om met pa te praat, maar net as jy alleen is met hom, dan wil jy soms om vleister. Maar as jy enige ietsie kon sê, wat sou dit wees? Dit sou seker wees ek honger, nee. Of bly weg van my pa af. Nee. Nee, muis? Of sal jy sê dat, ach, Marcel en Juju is een mooie. Hallo! Jy weet, ek is bezig met my. Ja, Juju is ook naar jou. Ja. Afrika! Och, jou leven is baie erg, Juju. Boeps, jy jou boeber! Maar jy gezien het doen, sap, hulle makkie sies hier. Ja!